Baie welkom by kerk. Dankie dat julle inskakel en saam met ons connect, saam met ons na God se woord kom luister. Ons is in daardie opwindende tyd, wil ek amper sê, van dit wat die Heilige Gees doen. Daardie tyd na Pinkster, na die uitstorting van die Gees, en moet ons as gemeente ook kom en sê, wat wil die Heilige Gees in ons lewens kom doen? Hoe wil die Heilige Gees vir ons leer om kerk te wees? Wat is dit wat ons by die eerste gemeente in Handelinge kan leer en op daardie spoor as kerk leef? Voordat ons gaan saam lees, kom ons bid saam. Here, dankie dat ons mag stil word voor U vanoggend. Dankie vir hierdie geleentheid om die woord met mekaar te mag deel, vir hierdie kans om voor U stil te word, om saam na U toe te mag kom en te kom luister. Na wat U vir ons wil kom leer, Here. Na wat U vir ons wil wys, na wat U binne in ons wil kom doen. Dankie vir elkeen wat ingeskakel is. Dankie dat ons ook op so 'n manier mag connect, Here. Dat ons op so 'n manier in afwagting mag wees, dat maak nie saak waar ons is, dat U daar is. En dat dit 'n verskil maak. Here, help ons om nie te mis wat U vir ons wil wys nie. Help ons om oop harte te hê dat U vir ons sal leer. Help vir ons, Here, om ons te steer aan U woord. En te luister na U Gees. Amen. Ons gaan saam lees Handelinge 2. Ons is by Londen en Maidstone afgelope maand al besig met 'n paar verhale uit Handelinge 2 uit. Vanoggend lees ons saam Handelinge 2 vers 1. Toe die dag van die Pinksterfees aanbreek, was almal op een plek bymekaar. Skielik was daar 'n geluid uit die hemel soos van 'n geweldige stormwind, en dit het die hele vertrek gevul waar hulle gesit het. Hulle het iets soos vuur gesien wat in tonge verdeel en op elkeen van hulle gekom het. Almal is met die Heilige Gees vervul en het hulle in ander tale begin praat soos die Heilige Gees dit aan hulle gegee het om onder sy leiding te doen. En dan lees ons vers 42. Hulle het hulle heelhartig toegelê op die leer van die apostels en die onderlinge verbondenheid, die gemeenskaplike maaltyd en die gebede. Die apostels het baie wonders en tekens gedoen en dit het almal met diep ontzag vervul. Al die gelowiges was eensgesind en het alles met mekaar gedeel. Hulle het hulle grond en besittings verkoop en die geld aan almal uitgedeel volgens elkeen se behoefte. Hulle het almal elke dag getrou by die tempel by mekaar gekom. Van huis tot huis die gemeenskaplike maaltyd gehou. Hulle kos met blydskap en in alle eenvoud geëet en God geprys. Die hele volk was hulle goedgesind en die Here het elke dag mense wat gered word by die gemeente bygevoeg. Ons lees tot sover. Handelinge is die storie van die kerk. Die kerk begin hier. En Handelinge wil vir ons leer dat kerk net moontlik is as die Heilige Gees werk. Kerk is nie geboue, of 'n verhoog, of 'n preekstoel, of 'n altaar, of baie goed uitgewerkte vertonings of produksies, of selfs 'n program nie. Kerk is mense wat Jesus volg, wat vir die Gees in hulle lewens ruimte maak, toelaat om te werk. Want die eerste teken van die uitstorting van die Heilige Gees wat ons in Handelinge kry, is konneksie tussen mense. What if church is less about attending an event and more about being a people? Want dis die storie van Handelinge. As ons kyk na ons lewe hier in Londen, dan leef ons met geweldige teenstrydighede. Daar's letterlik miljoene mense rondom ons. Maar die grootste epidemie van ons tyd is eensaamheid. Mense is alleen. Ons is alleen. Baie van ons is elke dag op die tube, skouer teen skouer, oë af, AirPods in die ore, vol kalenders, inboxes wat oorloop. Dis ons lewe. Ons is heeldag in vergaderings op LinkedIn, op Zoom, op Teams, besig om te netwerk, maar
Ken hulle jou? Weet hulle wie jy is? Nie professioneel nie, nie op grond van jou Facebook profiel nie, of jou Instagram stories nie. Weet mense werklik wie jy is? Jerusalem was ook so 'n stad. Ook 'n stad waar daar letterlik duisende mense van reg oor die wêreld bymekaar gekom het. 'n Stad met 'n groot verskeidenheid mense, nes Londen. En dis binne in hierdie situasie, binne in hierdie, ek wil amper sê, deurmekaar wêreld wat die Heilige Gees kom. En die eerste bewys van die Heilige Gees wat kom is nie kragtige wonders en tekens nie, is koneksie. As die Heilige Gees uitgestort word, dan is dit nie vir hierdie disippels 'n geïsoleerde persoonlike geestelike ervaring van iets wat net tussen my en die Heilige Gees en my en die Here gebeur het. Die Gees skep 'n nuwe gemeenskap. En dis buitengewoon. Die wonder was nie net tonge soos van vuur of geluid van 'n geweldige stormwind nie, of net tale wat gepraat word nie. Die wonder was koneksie het plaasgevind. Die groot wonder was mense wat op 'n bekende en gemaklike manier met hulle eie lewens besig was, het skielik iets anders gehoor. Hulle harte het skielik oopgeword vir iets anders wat besig is om te gebeur. En iets binne in hulle het geskuif, sodat hulle ruimte maak vir ander. Sodat hulle omgee en belangstel en weggee en nuwe koneksie soek. Dis die wonder van Pinkster. En skielik is hier 'n nuwe storie wat vertel word. En skielik is dit 'n storie wat elkeen wat die dag daar was in hulle eie taal hoor. Verstaan hulle dit? Want dit is 'n storie wat vir almal bedoel is. Almal is welkom. En 'n nuwe soort gemeenskap vloei daaruit. 'n Gemeenskap waar almal saamkom, saam eet, saam bid, saam luister na die woord, in mekaar belangstel, mekaar raak sien, omgee en generous word. Ek lees iemand skryf, the Holy Spirit did not simply give them an experience on a Sunday, He reordered their entire way of living. Die Heilige Gees het al aan jou gedoen. Is jou hele lewe al geskuif na 'n ander plek toe? Want Handelinge 2 sê vir my, elke dag word mense gered op grond van hoe hierdie mense mekaar hanteer het. Elke dag. Hoe ek mense hanteer, wat ek met mense doen, bring hulle of nader aan die Here, of stoot hulle verder weg. Waar's jy? Wat doen jy? En dis die hoop en die nuwe lewe waarvan die Bybel praat. En waarop ons ons eie geloof kan bou. Hierdie God is besig om te werk. In ons, in my en in jou, om ons nie te maak. En ons sê vir mekaar, en ons verkondig dit oral, ons wil 'n netwerk wees. Maar koneksie begin by wat die Heilige Gees binne in ons doen. En as ons dit nie verstaan nie, en as ons nie daarvoor oop is nie, dan is ons nie kerk nie. Terug na Londen, in ons lewens hier. Ons word geleer en ons doelwitte is baie duidelik om 'n goeie werk te kry en 'n suksesvolle loopbaan uit te werk. Om iewers langs die pad eiendom te koop. Om onafhanklik en standvastig te word. Nie slegte goed nie. Maar geleidelik leer Londen ons en leer die kultuur waarin ons bevind, dat ons op ons eie moet leef.
dat ons sonder ander moet leef. Ons is effektief, maar geïsoleerd. Ons kan projekte bestuur, maar ons sukkel om ons eie swakheid en skadukante te manage. Ons is ongemaklik met ons eie sonde en tekortkominge. En as ons eerlik is, dan behoort ons nergens. Of miskien net hier en daar. Ons leer om sterk te wees en voorg te gee, maar niemand ken ons werklik en stel diep belang in wie ons is nie. En die hele tyd is jou siel besig om armer te word. En gaan dit alleen, geleidelik dood. En die eerste gemeente het iets hiervan verstaan. Want mense is geroep, die Heilige Gees het gewerk om mense deel te maak van 'n gemeenskap wat 'n verskil gemaak het. Kyk, as ons nou teruggaan na die eerste bladsy van die Bybel, selfs voordat sonde in die wêreld ingekom het, dan lees ons dat God vir Adam skep, en dan sê God self, dis nie goed dat die mens alleen moet wees nie. Dis nie goed dat jy op jou eie probeer leef en dink dat jy 'n sukses in die lewe gaan maak as jy op jou eie voete kan staan en jou eie ding op jou eie manier kan doen nie. Gaan nie werk nie. Dis nie hoe ons, wil ek amper sê, gehardwire is nie. Dis nie hoe ons aan mekaar gesit is. Dis nie hoe God ons gemaak het nie. God het ons gemaak om afhanklik te wees, om te connect, want dit is waar die Gees begin en waar die eerste kerk begin. Want as die Heilige Gees uitgestort word, dan breek die Gees deur mense se verskille en mense se andersheid, deur al die mense grense wat ons opstel. Dan werk die Gees so in mense, dat dit mense by mekaar bring, en dat die manier wat hulle by mekaar is, trek nog mense nader. Kerk is die plek waar bankiers en kunstenaars, onderwysers en boekhouers, immigrante en direkteure, getroudes en enkellopendes, suksesvolle mense en mense wat sukkel om 'n bestaan te maak, om dieselfde tafel as broers en susters kan sit. Dit is die wonderwerk van die Heilige Gees in Handelinge 2. Want almal wil behoort. Ons wil kan sê, hierdie is my mense, is my kerk. Maar ons kan nie dit sonder die Heilige Gees doen nie. Want soos ek myself oopstel en oorgee aan die Heilige Gees, skuif iets in my hart. En dit maak die verskil. En dan lees ons hoe mense besluit, maar ek gaan selfs wat ek het deel. En dit gaan nie hier oor verkoop en gee alles weg wat jy het, en moenie goed vir jouself by mekaar maak nie. Dis glad nie waaroor dit gaan nie. Dit gaan oor iets baie dieper. Dis die Heilige Gees wat iets in jou hart oopbreek, wat oorloop in 'n oop wees vir God om te werk en vir ander mense wat saam met jou leef. Dit gaan oor 'n raaksien van ander. Dit gaan oor, as iets in my hart skuif, dan wil ek iets doen in die nood van hulle wat saam met my leef. Moenie wegkyk en stil bly nie. Moenie niks doen nie. Doen iets. Ek is besig om in Maidstone vir die kinders te leer. If we Christians don't just say it, show it. Selfde boodskap. Dis 'n raaksien wat die Gees in ons wil kom doen. Dit is 'n daar wees, en saam dra, en saam eet, en saam huil, en saam lag. Is jy oop vir die Heilige Gees? Sodat hy dit in jou kan doen. Ek dink dan is ons kerk. Jesus het dieselfde gedoen.
Hy het saam met mense geëet, saam met mense gelewe, saam met mense geloop. Hy het hulle hartseer en stikkend en swaar gedeel, hy het staan en huil saam met hulle. Hy het naby genoeg aan mense gekom om hulle te raak en hulle oë te kyk, te weet wat gaan hulle lewens aan. Hy het omgegee. En dan as Jesus sê dat hy die Heilige Gees gaan stuur, gaan uitstort, om sy werk voor te sit, en ons glo dat dit is wat die Heilige Gees is, en dis wat die Heilige Gees doen, dan moet ons skuif. Want dis wat in Handelinge 2 gebeur het. Die kerk van Handelinge 2 is lewens wat gedeel word. Dis nie 'n event wat ons moet bywoon. Of 'n goed uitgewerkte program wat ons moet volg nie. Mense het mekaar raak gesien. Mense het mekaar leer ken. Mense het na mekaar se stories begin luister. Mense het mekaar gedra. Mense het hulle huise oopgestel vir mekaar. Ons mag nooit verhoudingsprys gee nie. Ons mag nooit opgee op mense nie. Maak nie saak wat ons verskille is nie. Want dit staan direk teen dit wat die Heilige Gees wil kom doen in Handelinge 2. Want om geesvervul te wees, is meer as om net naby aan God te wees. Dit is ook om naby aan mekaar te kom. En ons mis dit as ons dink dat dit iets is wat ons nou moet gaan doen of gaan aanleer om te doen. Want die Gees doen dit. God doen dit. En ons het hierdie diep wonderwerk nodig as ons wil kerk wees. Ons kan nie daarsonder nie. Ons kan dit nie in ons eie wysheid en slimmigheid probeer doen nie. Want ons skryf mense maklik af. Ons gee op verhouding. Ons is baie krities en oordeel maklik. Ons kry dit nie reg om te wees soos die Here wil hê ons moet wees nie. Ons is vriende as ek iets uit die verhouding kan kry. Ons is voorwaardelik. Ons tel, hou boek van die kwaad. Ons onthou. Moenie dit wat die Heilige Gees wil doen in jou en in ander en in ons gemeente onderskat nie. Want in die kern van Jesus se boodskap staan die belofte van die Heilige Gees, dat die Heilige Gees ons gaan skuif. Ons op 'n nuwe pad gaan bring. Lewe gaan bring. En ons moet glo, as ons ruimte maak vir die Gees in ons, dan is dit die punt waar ons werklik verander. Waar die Gees ons dieper vat. Nader aan God en nader aan mekaar. Kom ons bid. O Gees van God, as ons stil word voor U, dan is dit omdat in ons harte daar 'n diepe honger is hierna. Dat U ons harte sal skuif. Dat U iets nuut in ons harte sal kom wakker maak. Here, dat U nuwe lewe sal bring. En ons harte sal oopmaak, nie net vir U nie, maar ook vir mense. Sodat ons mense sal raak sien vir wie hulle is, vir wie U hulle gemaak het. En sodat ons deur U oë na elkeen op ons pad sal begin kyk. En in hoe ons ander hanteer, Here, dat hulle sal sien dat ons vir U lief is. Want ons wil U kinders wees, Here. Verbid vir die week wat voor lê. Vir al die paaie waarop ons gaan wees hierdie week, Here. Al die vergaderings waar ons gaan sit, al die mense op ons pad. Here, ek wil kom bid vir elke huis. Ek wil kom bid vir elke familie wat luister. Ek wil kom bid vir mense wat swaar trek in hierdie tyd. Ek wil kom bid, Here, dat vir leiers se harte wat U sal aanraak
en sal skuif. Asseblief, Here. Ons bid hierdie goed om U naam alleen. Amen. Ons het nou net in die preek vir mekaar gesê dat hoe ons gee is ook 'n bewys van dit wat God in ons lewens doen. Julle het nou geleentheid ook om julle bydraes te gee. Dankie dat julle op so 'n manier ook vir ons sal help in ons werk wat ons hier doen, sal ondersteun. Dis my gebed dat iets in jou hart sal skuif, soos jy jouself oopmaak vir die Heilige Gees om te werk. Mag die Here julle seën en julle beskerm. Mag hy tot julle redding verskyn, vir julle genadig wees, vir julle vrede gee. Amen.